Alright, roll sound. This is scene 1, take 1, shot 1. Sy, ek kan maar net daar gaan sit. Hierso. Ja. Ah, great. Dankie. Jy sê jy het nog ons 'n storie om vir ons te vertel vandag. Wel, ek sou jou nie gebel het as dit nie nog ons storie was nie. Net uit nuuskierigheid uit, Tiaan. Maar dis nog 'n mal storie wat jy vandag vir ons wil vertel, maar jy glo vas dat wat jy vir my oor die foon vertel, jy glo vas dat dit waar is. Ah, soos ek sê, ek sou nie gebel het as dit nie belangrik was nie. Maar hierdie het nou al meer as 'n jaar terug gebeur. Hoekom dink jy sal mense nog belangstel? Want hierdie was die dag dat ek die eerste keer met hom gepraat het. Hey. Vat ons terug na daai dag toe. Wel, dit was net 'n normale dag op die podcast. Ons het deur conspiracy theories gegaan, stories vertel wat ons maar elke dag gedoen het. Deur die dag se oproepe gegaan, jy weet, niks vreemds nie. En dit was so laatmiddag toe dit die eerste keer. Dit is dit vir vandag, net hier op die laaste uitsending met Tiaan Smit. Kom môre terug, dan doen ons dit weer. Cheers julle. Ek het toe 'n e-mail ontvang. Ek kon nie sien van wie dit af is nie. Dit het net gesê unknown. Maar dit was 'n audiofile wat gestuur was. Dit was die eerste keer dat ek dit gehoor het. Ek het probeer om uit te gaan, maar ek kon letterlik niks doen nie. Die klank wou nie ophou speel nie. En toe? En toe begin ek net outomaties bel. Hallo. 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 Ek's jammer, ek het nie bedoel om jou te bel nie. Wie is dit? Dis Tiaan Smit van die laaste uitsending podcast. Dis actually jy. Wie praat nou? Sorry. Ek's nou by jou. Sorry. Ons gaan hierdie op 'n ander tyd klaarmaak. We're sorry. You have reached a number that has been disconnected or is no longer in service. My naam is Tiaan Smit en ek het vir 4 jaar die YouTube podcast channel Die Laaste Uitsending gerun. Dit het heel eenvoudig begin met my wat verlief geraak het op conspiracy theories, stories vertel en net mense te entertain. En alhoewel die channel nog nooit bereik het wat ek wou gehad het dit moes nie, was dit nog steeds die beste jare van my lewe. Hoe het die insident van 2 jaar terug jou beïnvloed? Oh, heel eenvoudig. Kommentaar van die kykers het die channel beëindig. Of wel, dis wat ek daai tyd geglo het. Hoe so? Die mense het net nie geglo wat gebeur het nie. Tiaan, nadat hy jou die eerste keer gebel het, wanneer het julle weer gepraat? 4 dae later. En toe wat het gebeur? Dit was rondom 2 uur gewees toe hy my weer gebel het. Ek was in die middel van die show gewees toe die klank weer deurgekom het. Jou 'n lekker treffer van Julia Boshoff af. Maar terug na die conspiracy theory van die 1977 karongeluk wat die dood veroorsaak het van Joseph Quinn. Maar wat dink julle was die Ekskuus, kykers. Dis net 'n klein tegniese foutjie van my kant af, maar dit sal nou verbygaan. Dit lyk my hier's 'n oproep wat deurkom. Ek was bang geweest om op te tel. Maar net laas keer kon ek letterlik nie dooddruk. Hallo. Dis Tiaan Smit hier. Met wie praat ek nou? Ja. Dis weer ek van nou die dag. Ons het so 4 dae terug gepraat vir 'n kort oomblik. Ek is op die oomblik in die middel van die show. Ek kan jou later terugbel. Nee, dis oukei. Jy kan op die show bly. Oké. Oké. Dan moet ek net vir jou sê, asseblief geen gevloekery of geskellery nie. Dis oukei. Ek verstaan presies. Ek praat in elk geval nie so nie. Goed. Ek is bly om dit te hoor. So kan jy begin deur om vir my jou naam te gee en vir ons 'n bietjie meer te vertel van jouself. Ek sal verkies om my naam vir die einde te los, as dit oukei is met jou. Ja, as dit jou meer gemaklik laat voel. Dankie. Ek waardeer dit. So, sorry, ek is nie seker waar om te begin nie. Wel, ek kom ook van Johannesburg af en ek was self op 'n tyd 'n podcaster gewees. Ah, is dit so? Ja, ek is ook 'n groot fan van conspiracy theories. Het ook nog altyd 'n passie gehad vir stories vertel en mense entertain. Maar ek het onlangs 'n nuwe passie ontdek. En glo dit of nie, maar ek is self verbaas om met jou te kan praat. En ek glo jy gaan eendag ook wees. Hoe bedoel jy? Het jy al ooit gehoor van radiofrekwensie manipulasie? Ek glo nie ek het al nie, nee. As gevolg van satelliete, radio's en tegnologie is daar radiofrekwensies wat elke dag van ons lewe om ons beweeg. Al vir die laaste 120 jaar. Maar frekwensies werk nie soos 'n normale klankgolf nie. Dit is dun, dit is fyn. Dit kan gestel en gebreek word. Dit beweeg in tyd en daar word elke dag nuus uitgesaai sonder dat die voriges verdwyn. So as jy 'n radiofrekwensie teen die regte spoed manipuleer, kan jy 'n foonoproep terug in tyd stuur. Ek's jammer. Ek glo nie ek volg wat jy probeer sê nie. Die frekwensie wat die ander dag na jou toe gestuur is, was nie ek nie. Ek het jou nou weer in die hande gekry omdat ek daardie frekwensie wat jy ontvang het eers nou weer opgespoor het en dit vir die laaste 4 dae elke dag gespeel het. Ek weet nie of dit ek of jy is wat iewers in die verre toekoms daardie frekwensie ontdek of gemaak en dit toe terug in tyd gestuur het. Wow. Terug in tyd gestuur. Wat probeer jy sê? Jy sal nie verstaan wat ek probeer sê nie. Maar eendag gaan jy. Want ek is jy. Dian, my naam is Dian Smit en ek bel jou van 8 Julie 2028 af. Ek weet jy sal my nie glo nie. Maar eendag sal jy. Hoekom het jy hom toe geglo? Wel, eerstens het ek nie. Natuurlik. Maar jy verstaan nie die dinge wat hy geweet het. Hy het die kleur van my beddegoed geweet, die tipe seep wat ek gebruik, watter koffie ek drink, ek meen my hele daaglikse roetine. Alles. Dinge wat ek nog nooit aanlyn gedeel het of vir enigiemand getel het nie, het hy geweet. Boonop dit het hy van my ma se kanker geweet, van my en my pa wat die motorfietsongeluk wat ek gehad het toe ek 8 jaar oud was. En hoe verduidelik jy so iets? So dan hoekom het jy die show op einde gesit? Wel, ek wou nie. Ek het vir 2 weke lank hieroor aangegaan. Maar niemand het my geglo nie. En toe een dag, toe word ek wakker en toe is die channel net weg. Nog iets wat jy nogals laat dink, né? Ja, sorry. Hallo? Hallo. Ek's jammer, ek het nie bedoel om jou te bel nie. Wie is dit? Dis Dian Smit van die laaste uitsending podcast. Dis actually jy. Wie praat nou? Sorry. Ek's nou by jou. Sorry. Ons gaan hierdie op 'n ander tyd moet klaarmaak. Wie is dit?